Vanaand se hoofnuus. Die polisie is op die spoor van nog 'n verdagte in die Lusiki massamoordsaak met 4 verdagtes wat môre in die hof verskyn. President Cyril Ramaphosa staan bond in die parlement om vrae oor Palapala en sy minister van Justisie te beantwoord. Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans. Die 4 verdagtes wat aangekeer is vir die massamoord in Lusiki, waarin 18 mense dood is, gaan môre in die hof verskyn. Volgens die nasionale polisiekommissaris, generaal Fanny Masemola, is 1 verdagte steeds op vrye voet. Masemola en die minister van polisie, Senzo Mchunu, het die media oor die ondersoek ingelig. Die moontlikheid bestaan dat nog verdagtes met die saak verbind kan word. Die polisie sê hy gooi sy net wyd om verdagtes aan te keer. But we also have one of the suspects that is still outstanding, that is on the run. We were able to retrieve or confiscate his vehicle, and that is how far we are with the investigation. So in total, people currently arrested is 5, and of course 1 is still on the run, and the investigation, we cast it wide, so we are still looking at possibilities of linking other people to this specific case. Geen 4 wapens is tot dusver opgespoor nie. Die minister van polisie, Senzo Mchunu, sê die SABC volg alle leidrade op. Dit sluit in dat die baasbrein in die skietery tans agter tralies is. So far, we're just listening to what we are getting, whatever it is. There is a story like that, but up until it gets confirmed and becomes a fact, we will then be able to say so once that has happened. Op die stadium staar die verdagte slegs aanklagte van moord in die gesig. Die polisie sê meer aanklagte kan bygevoeg word wanneer die verdagtes in die hof verskyn. Eibre Babie, SABC nuusparlement. Die polisie sê hy werk saam met sy Suid-Amerikaanse eweknee in pogings om oorgrens en dwelmverwante misdaad te bekamp. Dit volg op berigte dat die liggaam van 'n vermeende Kaapse bendebaas in 'n dam in die Vrystaat gevind is, nadat hy na bewering maande gelede deur 'n Kolumbiaanse kartel ontvoer is. Die nasionale polisiekommissaris, Fanny Masemola, het kommentaar gelewer oor die voorval tydens die bekendstelling van die polisie se geïntegreerde feestyd veiligheidsplan vir die Wes-Kaap. Die simulering van verskeie situasies insluitend openbare orde polisieering, die arrestasies van vermeende misdadigers en hoe die verskillende eenhede van die polisie saam met hul wetstoepassingsvennote werk om op verskeie misdaadsituasies te reageer. Die 9-punt feesseisoen veiligheidsplan fokus onder meer op taksi- en geslagsgeweld, ontvoering en afpersing. Die polisie sê maak vordering met afpersingsmisdade en dat 'n aantal verdagtes die afgelope maande in hegtenis geneem is. Vermeende afpersers is ook in verskeie skietgevegte met die polisie doodgeskiet. We want them in, but if they resist, then we use an appropriate and proportional force to overdo them. A few hours ago, by the way, there was a shooting between the police, a crossfire in the N1 next to Century City. That was an intelligence-driven operation. We followed them from Danun where they were collecting, and we wanted to stop them. Where they is safe, there is no one. And then we attempted to stop them, then that way they started shooting at us. And then we had to defend ourselves. And one was arrested, Zandakat where he is. Hopefully that he will tell us what is it doing. Dwelm en bendeverwante misdade is ook 'n topprioriteit in die aanloop tot die feesseisoen. We are investigating the matter. The investigation will reveal the rest as to what happened, but our cooperation with other law enforcement agencies is quite good, especially our South American countries. We are working with them, we share intelligence, and that's why we are able to arrest drug mules that are coming either here in Cape Town or Joburg, even those that go via, recently we arrested one that chose to via Ethiopia, or even if they via Angola, we will still
be able to arrest them through cooperation with all other countries. Provinsiale owerhede het die veiligheidsplan verwelkom en het burgers aangemoedig om verantwoordelik te wees oor die vakansietydperk. Ons het regtig goeie toegewyde polisie offisiere en ons het gesien die afgelope tyd met ons rampokkery of die extortion wat nou almal bekend is, hoe hulle stukkie vir stukkie wel 'n verskil maak. Dit is nie 'n maklike situasie nie, maar ek dink regtig waar ek het baie hoop in hulle en ek verwelkom wat ons nou doen en dit is goed vir ons in die Wes-Kaap om te weet dat ons die polisie kan vertrou en hulle vertrou ons. Talle voertuie is oorhandig aan die provinsiale polisie om misdaadbekamping en ondersoeke te verbeter. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Ontleding van vuurwapengeweld is die sleutel tot 'n veiliger Suid-Afrika. Aldus die Instituut vir Sekuriteitsstudies of ISS. Die ISS het die Wes-Kaap, KwaZulu-Natal en Gauteng uitgewys as die provinsies swaarste getref deur vuurwapengeweld. Die instituut se beleidskomitee stel onder meer voor dat vuurwapenmisdaad geografies nagespoor en ontleed word. Die bekombaarheid van vuurwapens in Suid-Afrika was onlangs weer onder die loep. In Lusikisiki in die Oos-Kaap is 18 mense dood en in Orange Farm in Gauteng het een voorval van vuurwapengeweld 7 lewens geëis. These people are set up in such a way that I use a firearm to go and eliminate person X. I borrowed it from Lizette. I take it back to Lizette. Lizette takes it to Bruce. Bruce go and kill some. So there is this movement of firearms. 'n merkbare deel van vuurwapens wat gebruik word in geweldsmisdaad is gesteel uit polisiebewaring of van polisielede self. ISS polisieringskenners meen dat nasporing van onwettige vuurwapens kontakmisdaad soos verkrachting, moord en roof drasties kan verminder. What the SAPS needs to do, we are arguing, is introduce an integrated firearm crime reduction strategy, of which mapping is one element. Government entities own more than 2.2 million firearms, and the exact figure is up there. That means that the SANDF and the police together account for less than 30% of the firearms owned by the state. What is shocking for me is that none of these departments report on their losses. Kenners by die instituut moedig die polisiediens aan om beginsels in hulle beleidsdokument aan te wend in die stryd teen misdaad. Die families van 2 jong mense van Kimberley wat in Junie in 'n motorongeluk gesterf het, wil hê dat die aanklag van strafbare manslag teen die beskuldigdes na moord verander word. Michaela Boyson en Kavino Matthews, albei lede van die Patriotic Alliance, het in die hospitaal aan hulle beserings beswyk. Dit nadat 'n bakkie wat deur 'n buitelander bestuur is, met hulle minibus taxi gebots het na 'n jeugsaamtrek in Kathu. 2 bedroefde gesinne soek geregtigheid nadat hulle hul geliefdes in 'n tragiese motorongeluk verloor het. Kringtelevisie beeldmateriaal van die noodlottige dag wys hoe 'n bakkie by 'n verkeerslig agter in 'n minibus taxi vasry. Ntlanga het na bewering vroeër die 16-jarige Umpile Jonas noodlottig met sy bakkie getref. In 'n poging om glo van die toneel te vlug, het hy in die minibus taxi vasgery. Hy is nie legal in ons land nie. Hy het kom ons kinders kom doodmaak. In die eerste instansie vermoor hy 'n onskuldige kind en hy jaag weg. En hy kom ry in 'n voertuig in. En dat ons justisie vir hom nog steeds op hierdie tydstip van ons lewens, dat die man moet voorkom op kamera in die hof. En ons weet nie eens wat is die hofprosedure nie. Ons weet nie hoe ver staan die saak vandag nie. Ntlanga was na bewering dronk ten tye van die voorval. 'n Suster van die oorledene, wat ook in die taxi was, sê sy is nie tevrede met die polisieondersoek nie. Praat oor die dag van die ongeluk is baie moeilik because is like 'n wond wat nou weer oopgemaak is. Die Matthews gesin sê hulle worstel steeds met die verlies van hulle geliefde en eis geregtigheid. Ons mis hom baie en sy het gedink dit gaan so seer gewees het vir ons in hierdie tyd en sy het geweet dat hy sou ook gesterf het, hy sou in die kombien gewees het, maar vir ons almal
is 'n bietjie baie hartseer. Die beskuldigde sal na verwagting môre in die Kimberley Landdroshof verskyn op aanklag van strafbare manslag. President Cyril Ramaphosa staan bond oor onder meer die Phala-Phala-sage en die minister van Justisie. Dit en ander nuus net hierna. President Cyril Ramaphosa het opposisie LPs wat hom oor die Phala-Phala rooftog gepols het, gevra om toe te laat dat die proses in die konstitusionele hof ontvou. Die EFF het hom tot die hof gewend nadat die parlement teen die artikel 89 paneel se verslag oor die kwessie gestem het. Die party wil hê die hof moet die parlement se besluit irrasioneel en onwettig verklaar. President Ramaphosa moes verskeie vrae beantwoord oor plaaslike en internasionale kwessies, terwyl sekere vrae direk op hom van toepassing was. Die MK-party en die EFF het hom oor die Phala-Phala-sage gekonfronteer. Given that in South Africa we transact in rands, and the reports indicate that dollars were found at Phala-Phala, are you now in a position to finally take this house into confidence and tell us the truth, that these transactions had nothing to do with a legitimate business? Ramaphosa sê lede moet wag dat die saak sy verloop neem. That this matter was dealt with by the National Assembly, and the National Assembly took a decision, and that decision is now subject of litigation in the Constitutional Court. And I would like to respectfully say we should allow that process to unfold. Ander politieke partye het druk op die president geplaas om teen die minister van Justisie Thembi Simelane op te tree oor die FBS-lening wat sy uitgeneem het terwyl sy die Polokwane burgemeester was. What will it take for the president to allow the Minister of Justice a leave of absence to clear the cloud that surrounds her and give the president as much time to consider the matter? Ramaphosa sê hy skenk aandag aan die saak. I have requested the minister to submit to me a report on exactly what has happened. That document report has been submitted together with various annexures, and that is a matter that I'm giving consideration to. Hy het die parlement verseker van die onafhanklikheid van staatsinstellings en sê hulle tree sonder guns of vooroordeel op. Aan die internasionale front het Ramaphosa gesê dit is belangrik dat die VN-veiligheidsraad hervorm moet word en sê dit het misluk om verskeie noodlottige konflikte in die wêreld op te los. Die amptelike oppositie, Umkhonto we Sizwe, het die 100 dae van die regering van nasionale eenheid beskryf as 'n groot koalisie wat fundamentele tekens van onenigheid toon, wat die vordering van transformasie in die land omgekeer het. Die party sê onder 'n MK-regering sal die grondwet geskraap word ten gunste van parlementêre soewereiniteit. 'n Aantal RNE-vennote het die afgelope 2 weke self besin oor hulle werk. In sy opsomming van die eerste 100 dae van die sogenaamde RNE het die MK-party 'n aantal planne uiteengesit wat hy sal implementeer as hy aan bewind sou kom. Dit sluit in om te belê in openbare gesondheidsinfrastruktuur om te verseker dat Suid-Afrika se rykdom gebruik word om 'n gesondheidstelsel te bou wat almal dien, nie net die rykes nie, asook om die grondwet te skrap om mag weer aan die landsburgers terug te besorg. Under the MK party, we would scrap the constitutional supremacy in favor of that which prioritizes the dignity and sovereignty of the people. We believe that only returning to parliamentary sovereignty can we enact laws that truly reflect the will of the people and restore their dignity through land reform and the empowerment of traditional leadership. Slope het koue water gegooi oor bespiegeling dat die voormalige openbare beskermer en EFF-LP Busisiwe Mqwebane by die party gaan aansluit. Mqwebane het die EFF verlaat presies 'n jaar nadat sy aangesluit het om op haar gesin te fokus.
Sy het haar verwydering as openbare beskermer toegeskryf aan die sake wat sy ondersoek het, insluitend die CR17 skenkings en die Phala verslag. Advocate Mkhwebane is not a member of Umkhonto weSizwe Party. She is at liberty to join Umkhonto weSizwe Party just like every South African. En op 'n ligter noot, I must add that I will be recruiting her. Die party het verder 'n beroep op linkse partye en vakbonde gedoen om hulself onder die vaandel van 'n breë front te bevry. Die EFF parlementslid Vanna Mokoena het uit die parlement en die party se sentrale bevelspan bedank. Die voormalige akteur was oor die jare 'n hegte bondgenoot van die voormalige adjunkleier van die EFF, Floyd Shivambu, wat by die MK-party aangesluit het. Die EFF-leier Julius Malema het voorheen gewaarsku dat nog bedankings van senior partylede verwag word. Mokoena se bedanking volg slegs 'n dag nadat die voormalige openbare beskermer, Busisiwe Mkhwebane, ook die party verlaat het. 'n Gedenkdiens vir die stigter van die Rema Bybelkerk, pastoor Ray Macaulay, is onderweg in Randburg in die noorde van Johannesburg. Hy is verlede Dinsdag in die ouderdom van 75 by sy huis oorlede. Macaulay sal Saterdag met bevestiging van president Cyril Ramaphosa tydens 'n spesiale kategorie 2 provinsiale begrafnis ter ruste gelê word. 'n Woordvoerder vir die familie het vroeër aangedui dat mense die begrafnis weens beperkte ruimte slegs per uitnodiging kan bywoon. Verskeie bekendes, gemeentelede asook lede van die publiek het die diens bygewoon. Pastor Ray had just an ability to make you feel like you're the only important person in his life at that moment. He was fully present and fully feeling when you were in his presence, and you never ever left the same person that you were before you came into his counsel and his presence. I remember Pastor Ray had a great sense of humor. He laughed at his own jokes, and oftentimes he'd repeat his own jokes, and you had to laugh like you're hearing it for the first time. And then he'd say, "Basi, that was a good one, right?" And I'd say, "Mfundisi, that was fantastic." He loved his chocolate cake. Kom ons kyk hoe die markte teen 8uur vanaand vertoon het. En dis aan al vir vanaand. Totsiens tot môre aand. Goeienaand en hartlik welkom by die weer. Vir vandag sien ons 'n 60% kans vir reën wat verwag word in dele van die Vrystaat, KwaZulu-Natal en dan ook in die Oos-Kaap. Vir môre 'n 30% kans vir reën in die noordoostelike dele van die land. Dan sien ons ook 'n 60% kans vir reën langs die Ooskus. Vir vandag is daar 'n waarskuwing uitgereik vir sterk wind wat dan rowwe see toestande veroorsaak langs die Ooskus. Dan is daar 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie wat verwag word in dele van Noordwes, dele van die Noord-Kaap, Vrystaat en dan ook die Oos-Kaap. Ons kyk nou na ons temperature. Gauteng, verspreide buie en donderbuie, Bronkhorstspruit 13:28 en dan Carletonville en Vereniging albei 14:29. Limpopo, enkele buie en donderbuie, Lephalale 15:33 en dan Mokopane het 'n minimum van 13. Mpumalanga, nat in die provinsie, Mbombela 13:32, Skukuza bereik 'n maksimum van 36 en dan Middelburg 13:29. KwaZulu-Natal, Vryheid 13:29, Kokstad 9:21 en dan Richards Bay 16:24. In die Oos-Kaap sien ons reën word verwag in die provinsie, Willowmore 10:19, Mthatha 11:18 en dan Komane 10:19.
19. In die Weskaap, Lensburg 13.22 met Glen William wat 'n maksimum van 25 bereik. In die Noord-Kaap, Appington 'n minimum van 9, De Aar 11.25 en Kroeman het 'n maksimum van 30. In die Vrystaat, nat in die provinsie Bloemfontein 9.27 en dan Frankfurt 11.29. Noordwes wat ons laaste provinsie is, Ottosdal 14.31 en Swyse-Reneke het dan 'n maksimum van 32. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.